Hier kyk ek nou ook wat is hierdie ander opsie, wat eintlik ook baie goeie vlugte is om te loer hoe dit lyk. En as jy dan nou kyk na wat dit presies behels, is dit eintlik, hier is nou nie vir my meer inligting nie, maar wat ek spesifiek wil sien, is dat hierdie aandui dat dit met Turkish Airlines en met Kenya Air is. Met ander woorde, hierdie een mag dalk eintlik beteken dat jy twee eenrigting vlugte wil oorweeg, maar ons kan gerus gou saam daarna kyk en ek gaan dan nou heel eers weer na Turkish Airlines toe, om hier te kyk wat sal ons vlugte potensieel dan nou wees, kan hulle ons help met vlugte. So, ek kies weer hier leer julle nou van die round trip, die one way en die multi-city. So, ons gaan vertrek van Johannesburg af en dan gaan ons vlieg na Venesië toe. Dit is die VCE lughawe op die 20ste April en ons wil terugkom van Amsterdam af na Johannesburg toe op die 1ste April. Goed, so ek sê so lank hier om te search. Dan kyk ons wat hy doen. Ek moes dit dalk al heel aan die begin ook genoem het, maar wat ek graag net wil sê is dat 'n reisagent ook regtig baie sal kan help in hierdie situasie. So julle is welkom om ook 'n reisagent te kontak. Goed, so hier raak dit nou baie interessant. Hier is dan nou vlugte wat ons nou kan kyk. So dis 14 ure. Die eerste een, alhoewel duur, lyk dit na die beste opsie. So kom ons kyk wat gebeur dit. As gebeur as ons dit sou selekteer. Dit lyk soos outomaties op 'n flexible package. En dat dit met ander woorde kan verander word of gerefund word en dat jy jou stukke bagasie ook hier kan insluit. So dan klik jy daarop om te sê dis die een wat ek wil hê. Dan kyk ons na die terugkomkeer. Hier is dan nou ook 'n paar vlugte. Die eerste een, maar die kostes is dieselfde. So dan kan ons maar redelik net na die tyd kyk. Hierdie een is onnodig lank, bietjie goedkoper. Goed, so as ons dan hier kies, dan het hy weer vir ons al die dingetjies wat ons wil hê. En ons kies hom daar. So hierdie een werk definitief duurder uit. Hier sê hulle laat my toe as ek nou R740 betaal om die prys vir my te hou, terwyl ek net finaal besluit. So dit is 'n opsie wat aan jou beskikbaar is. Ek wil dan nou nog net eers, o, hier onder kan jy dan net die totaal sien. So hierdie een werk heel wat duurder uit, maar dit is glad nie slegte vlugtye nie. So hier is nog 'n opsie, dan kan jy gaan continue en kyk om al jou inligting in te voeg.